Hartlik welkom by hierdie week se terugflits. Louis het vir ons voorgegaan uit Johannes 20 vers 18 tot 31, waar Jesus aan Maria verskyn en sy opgewonde vir die disippels gaan vertel dat sy hom gesien het. En dan wanneer Jesus aan die disippels self verskyn, dan gaan hulle weer vir Thomas vertel dat hulle hom gesien het. Maar Thomas glo hulle dan nie, net soos die disippels nie vir Maria geglo het totdat hulle self vir Jesus gesien het nie. Hierdie gedeelte beklemtoon vir ons die belangrikheid daarvan dat ons elkeen 'n storie het om te vertel. As ons 'n ontmoeting met Jesus gehad het, dan kan ons nie anders as om daaroor te getuig nie. Ons harte loop net oor daarvan. En 'n mens hoef nie 'n indrukwekkende storie te hê om te vertel nie. 'n Mens kan eenvoudig met ander deel wat jy gelees het in die Bybel, wat jy gehoor het en wat jy beleef het. En so kan ons mekaar ook in ons geloof versterk. Want Jesus stuur ook vir ons soos hy die disippels gestuur het. Soos die Vader my gestuur het, het hy vir hulle gesê, so stuur ek julle ook. Ons moet ook na mekaar se stories luister en mekaar so aanmoedig om dit te vertel. So gaan sit gerus hierdie week 'n bietjie by iemand en vra hulle uit, waar het jy God al in jou lewe beleef? Mag jy 'n wonderlike week verder hê.